Ek het nou lanklaas verslag gedoen op die hoendertjies. Dis hoe hulle lyk op die oomblik. En ek het so ook hulle hok uitgelê het op die oomblik. Dis hulle het nou net ontbyt gekry vir die eerste keer hierdie jaar. Sies tog. En hulle eierboksie is daar langs hulle bed. En ek sien mamma hoender sit nog mooi op die eiertjies. Ek het vir hierdie blou plastiek houer gegee om dit meer cozy te maak. En dan hierdie boksie hier het 'n actual box in. Daar is 'n eiertjie in al klaar. Daar is 'n eiertjie. En dan een van hierdie aande met 'n paar kosstasies. Mieliepap en oats en oorskietkos van die bure af. Hier is 'n boks wat Jason vir my gebou het, laas jaar, die jaar voor dit, vir kuikens. So dan het ons nou hier, aan die kant is oop, so ons het dit hondehok daar gesit. Maar ek het hom nou net so geparkeer sodat sy 'n veilige plek het om met die kuikens te kom slaap wanneer hulle uitbroei. En dan maak hierdie nou toe met 'n deksel sodat dit lekker cozy is daar binne. So ja, dis die hoenderhok op die oomblik. En hulle gras is verskriklik lank. Ek is nou te bang om dit te sny want dit gaan nou alles geel wees as ek doen. Maar ja, ek wag net dat die reën 'n bietjie 'n breek vat. As dit droog genoeg is vandag, so teen lunchtyd sal ek dit doen. So ja, dit kom amper tot by my knieë party van die gras. Ek het hierso pampoene geplant. En ek het 'n hokkie bo oor gehad toe ons terugkom van Wellington af, het hulle soos 'n boom regop gestaan in die hokkie. O, hier is 'n paar eiers hier binne in wat ek gemis het gister. Want hulle was nou nog nie hier in vandag nie. Het ons 'n appelboom wat hou van klei grond of slegte grond. So op 'n stadium, seker deur die winter, sal ek 'n ander lekkerder appel of peer op hom graft. Want hierso is 'n pruimboom wat ek 'n lekker perske daar binne in. Mens kan nou nie regtig sien op die video seker nie. Gegraft het. Hier is nog 'n pruimboom wat wag vir beter takke om op hom gebou te word. Hierdie wat noem jy dit? Olyfboom is heeltemal belaglik groot. En dan hierdie is sy broer of suster, weet nie wat nie, wat nou nie 'n hoender op geplant is nie. So, en dan hierso is ons baie opgewonde oor die Louisa plum wat ons hier het. Dit is 'n baie lekker geel pers pruim wat baie soet is, baie baie soet. So ja, dis ons hoenderhok. Die dak is nog steeds op, hy hou nog.